Dag Abuti, sê hallo vir die kinders. Dumelang bana. Wat leer ons vandag? Ke itse go tsamaya. O, ons gaan leer hoe om te sê ek kan iets doen in Setswana. Is julle reg? Dis so maklik. Jy vat die werkwoorde soos go tsamaya, go taboga en go robala. En jy sit net ke itse vooraan. Dumela abuti. Dumela ausi. Ke itse go tlola. Ke itse go opela. Okay, stop vir 'n sekond. Laat ek gou-gou verduidelik. Die werkwoord go itse beteken om te weet. En as ons sê ke itse, beteken dit ek weet. So, ke itse go tsamaya beteken eintlik ek weet hoe om te loop. Kom ons kyk nou hoe ons vriende hierdie sin gebruik. Dumela, ke itse go bina. Ke itse go tshameka. Ke itse go tsamaya. Ke itse go taboga. Ke itse go dula. Ke itse go ema. En nou weet jy hoe om te sê ek kan iets doen in Setswana. Totsiens Abuti, totsiens julle. Sien julle volgende keer.